starre skitter. 'N grysvaal nevel vergroot die vlei. Die maandag skitter die wit strandwitter, as ryp bepoeierde blaas in mei. Die steenuils kree, die wind kreun bitter, as ons reisigers moeg oor die vlakte ry. Die weg is langer as ooit verwag was, 'n akelige pad in 'n nare land, nog nooit so swart as die nag van nag was, nog nooit so wolkerig in die noordekant. Maar net 'n glim waar die maan se prag was, 'n silwer boog bo die berg se rand, 'n tjinkering tree om viool te speel, 'n kykie piering om aan te ruik. Vergader ons goud, is die sterre geel, weerlig die see waar die robbe duik. Die pad is te lank en die las te veel, en geen water meer in die waterkruik. Verklein tot niks is die hart tevore, al 100 maal in ons hart verslaan. Die wind sing deur in sy kreunende kore, dis alles vernietig en alles vergaan. Uit 'n nag soos dit word geen dag gebore, en ons reis oos toe onder die maan.